Hooglied, vers vir vers. Hooglied 1 vers 6. Lafgoggels en tuinmure. Hooglied 1 vers 6. Moenie na my kyk omdat ek so bruinerig is nie, omdat die son my verbrand het nie. Die seuns van my moeder was toornig op my. Hulle het my aangestel as oppasser van die wingerde. My eie wingerd het ek nie opgepas nie. Ek het 'n video gemaak oor love goggles, die konsep waar jy na almal rondom jou kyk met liefde, omgee en deernis. Nou hier bid die bruid dat die publiek nie haar foute aanskou nie. Net soos wanneer jy verlief is, dan sien jy die ander persoon se foute nie raak nie. Hulle sê mos liefde is blind. En dis waarvoor sy hier bid. Mag ons ook daarvoor bid dat mense nie eers ons foute raak sien nie, dat almal na ons kyk met love goggles. Here, ek was 'n busybody. Ek het myself oral ingemeng waar ek nie moes nie. Ek het niks selfontwikkeling en selfversorging gedoen nie. Help my. Dis wat die bruid hier vra. Mag ons almal so 'n epifanie hê. Mag ons elkeen so besef dat ons almal het werk nodig. Die vyand se grootste taktiek is om ons so besig te hou sodat ons niks tyd het om na ons eie harte te versorg nie. Dan opereer ons met 'n stikkende liefdestank. En hierdie is die epifanie wat die bruid besef het, dat om almal rondom haar te probeer help, het haar uitgeput. Een van my vriendinne se honde het probeer uitklim uit die heining terwyl hulle met vakansie is. Maar die hond het vasgesit in die heining. Toe probeer een van my ander vriendinne se seun die hond uit die heining uitkry. Terwyl hy die hond probeer help het, byt die hond hom uit pyn. Somstyds probeer ons ook liefdevol mense te help en dan vanuit die pyn byt hulle ons. So bid dat God vir jou sal lei waar om jou tyd te investeer en ook die wonde te kom versorg en ook sy ministering angels sal stuur om ons wingerde te kom herstel en weer te restoreer. She'll let you in her house if you come knocking late at night. She'll let you in her mouth if the words you say are right. If you pay the price, she'll let you deep inside. But there's a secret garden she hides. Die boek Hooglied praat gereeld van wingerde en tuine. God wil ons ook so opstel soos 'n tuin, 'n plek van veiligheid en skoonheid. So bid dat God die tuinier sal wees in jou tuin, sodat hy dit sal kom mooi maak. Tuine speel 'n baie groot rol in die Bybel. Tuin van Eden, Jesus het gaan bid in die tuin. Net soos 'n mooi tuin ook verskillende blomme het, wil God ons ook versier met verskillende blomme, met verskillende talente. In die film Just Like Heaven maak die man ook vir die vrou die mooiste tuin. Maar mag ons ook so bid dat God ons kom verander in 'n pragtige versorgde tuin. Maar net soos die engel by die hek van die tuin van Eden die toegang gereguleer het, laat God ook so sy engele stuur om ons gatekeepers te wees, sodat ons konstant 'n tuin het wat nie vertrap en abused is nie, maar 'n pragtige tuin is. Hi. Don't worry, I just wanted you to have your garden. How did you get up here? Spare key under the fire extinguisher. Look, the last thing I want to do is scare you. Goodbye, Lizzie. Wait. Yeah.